Goeiedag graad 7's. Baie welkom by vandag se les oor behoeftes en begeertes. In hierdie les gaan ons fokus op die volgende: die basiese behoeftes van die individu, gesinne, gemeenskap en die land. Ons gaan onderskei tussen primêre en sekondêre behoeftes. Ons gaan kyk na wat is 'n begeerte en dan gaan ons ook kyk na die ekonomiese probleem. Jy moet asseblief deur al die skyfies werk en die aktiwiteite voltooi. Voor ons begin wil ek eers hê jy moet aktiwiteit 1.1 voltooi om te kyk of jy kan onderskei tussen wat is 'n behoefte en wat is 'n begeerte. Die link. Nou dat jy die aktiwiteit voltooi het en al klaar hierdie prentjie in jou kop het, gaan ons kyk na wat is die verskil tussen 'n behoefte en 'n begeerte. 'n Behoefte is iets waarsonder ons nie kan oorleef nie, byvoorbeeld kos en water. As jy nie eet en drink nie, gaan jy nie oorleef nie. Primêre behoefte is 'n behoefte noodsaaklik vir oorlewing. 'n Begeerte aan die ander kant is iets wat ons graag wil hê, maar dit is nie noodsaaklik vir oorlewing nie. Daar kan ook na begeertes as sekondêre behoeftes verwys word, byvoorbeeld 'n luukse motor, dierklere ensovoorts. So jou sekondêre behoeftes is begeertes waarsonder ons kan oorleef. Nou dat ons onderskei het tussen 'n behoefte en 'n begeerte, gaan ons kyk na die basiese behoeftes van die individu, gesinne, gemeenskap en die land. Vir persoonlike oorlewing het die individu primêre behoeftes soos kos, water, klere en behuising nodig. Net soos die individu het gesinne ook behoeftes. Die basiese behoeftes van die gesinne is dieselfde as die van die individu. Hulle het ook kos, water, klere en behuising nodig. Soms is dit net 'n bietjie makliker om aan al hierdie behoeftes te voldoen, omdat daar meer mense is wat finansiëel bydra. 'n Groep mense wat op 'n bepaalde plek saamleef of werk, staan bekend as 'n gemeenskap. Hulle het sekere gemeenskaplike behoeftes, byvoorbeeld basiese infrastrukture soos paaie, skole en dan ook hospitale. Net soos 'n gemeenskap het 'n land ook sekere behoeftes waaraan voldoen moet word. 'n Goeie voorbeeld is wet en orde. As daar nie wet en orde is nie, gaan almal net doen wat hulle wil. Die regering moet seker maak dat daar word aan die behoeftes voldoen deur wette, tronke en howe daar te stel. Belastinggeld word gebruik om aan hierdie behoeftes te voldoen. In hierdie skyfie word 'n paar behoeftes en begeertes vir jou visueel geïllustreer. Kyk daarna en maak seker dat jy die verskil tussen 'n behoefte en 'n begeerte verstaan. Ons gaan nou verder onderskei tussen primêre en sekondêre behoeftes. Ons gebruik Maslow se hiërargie daarvoor. Volgens Maslow se hiërargie is daar 5 vlakke van behoeftes. Vlak 1 is jou fisiologiese en liggaamlike behoeftes. Vlak 2 is jou veiligheids- en sekuriteitsbehoeftes. Hierdie 2 vlakke staan ook bekend as jou primêre behoeftes. Daarna kry ons vlak 3, wat jou sosiale behoeftes is, vlak 4, die behoefte aan aansien, en dan vlak 5, behoefte aan selfverwesenliking. Die laaste 3 staan bekend as jou sekondêre behoeftes. Ons gaan elke vlak van Maslow se hiërargie van behoeftes nou bestudeer. Vlak 1, jou fisiologiese behoeftes, dit is ons liggaamlike behoeftes. As daar nie aan hierdie behoeftes voldoen word nie, kan ons nie oorleef nie. Byvoorbeeld, water om te drink, kos om te eet en behuising. Dan vlak 2 is ons veiligheids- en ons sekuriteitsbehoeftes. Mense moet tog veilig voel. Byvoorbeeld die versekering dat niemand anderste ons sal seermaak nie. Vlak 3 is ons sosiale behoeftes. Mense wil deel vorm van 'n groep. Hulle het byvoorbeeld die behoefte aan vriendskap en om deel te vorm van 'n span.
Vlak 4, ons agtingsbehoeftes. Mense het hierdie behoefte om erkenning te kry vir iets wat hulle goed gedoen het of 'n prestasie wat hulle bereik het. En dan laastens is dit vlak 5, selfverwesenlikingsbehoefte. Mense wil graag groei en hulle self ontwikkel. Die volgende video verduidelik ook vir jou mooi wat die verskil tussen 'n behoefte en begeerte is. Klik op die link om die video te kyk. Volgende gaan ons kyk na jou onbeperkte behoeftes en begeertes met beperkte hulpbronne. Mense het onbeperkte behoeftes en begeertes. Sodra die een behoefte bevredig is, ontstaan 'n nuwe een. Mense wil altyd net meer hê en meer koop. Die hulpbronne om aan hierdie mense se behoeftes en begeertes te voldoen, is egter beperk of skaars. Omdat hulpbronne beperk is, kan daar nie altyd aan mense se behoeftes en begeertes voldoen word nie. Kom ons kyk na 'n praktiese voorbeeld. 'n Skool wil byvoorbeeld 'n multifunksionele sportsentrum oprig met die nuutste en die beste toerusting, maar hulle het nie die begroting daarvoor nie. Die fondse wat wel beskikbaar is, moet vir ander doeleindes, byvoorbeeld salarisse, water en elektrisiteit aangewend word. Die skool het dus beperkte fondse of hulpbronne. Die skool kan ook nie nou ewe skielik net die skoolfonds opstoot nie, want daar is baie ouers wat dit nie kan bekostig nie. Die gemeenskap is ook nie sterk genoeg om die sentrum te borg nie, en laastens kan die staat ook nie enige addisionele hulp bied nie. Die skool sit dus met 'n probleem. Hulle het onbeperkte behoeftes en begeertes, maar beperkte hulpbronne. Die probleem wat veroorsaak word deur onbeperkte behoeftes en begeertes met beperkte hulpbronne word die ekonomiese probleem genoem. Die hulpbronne waarna verwys word is die volgende: natuurlike hulpbronne, dit is al die gawes uit die natuur. Dan het ons arbeid, die mense van die land se kapasiteit om te werk. Kapitaal, die geld wat die land het om goedere en dienste te produseer. En laastens, die produksiefaktore. Dit is die insette wat gebruik word om goedere en dienste te produseer. Dit sluit dus arbeid en kapitaal in. Ons moet dus seker maak dat hulpbronne doeltreffend gebruik word. Hoe doen ons dit? Daar is jou tegniese doeltreffendheid, so die lande moet hulle hulpbronne soos grond, arbeid en kapitaal ten volle gebruik. En dan laastens is dit jou doeltreffende toekenning, wat beteken lande moet meer goedere en dienste produseer wat die hoogste in aanvraag is. Dit bring ons nou aan die einde van ons les oor behoeftes en begeertes. Ek wil hê jy moet nou aktiwiteit 1.2 voltooi om jou kennis oor behoeftes en begeertes te toets. Die link is op die skyfie beskikbaar, maar die aktiwiteit is ook in Google Classroom aangeheg.